Hoe lyk dit vir jou, Halli? Waaroor praat ons vandag? Guys, ons praat vandag oor respect en oor liefde, nee Halli, en oor bullying. Is dit cool om te bully? Ja! Ons gaan kyk, Halli. Is dit cool om te bully, Halli? Ja! Maar ons gaan kyk of dit cool is of nie. Nee, okay. So ons gaan eerst praat oor respect. Dink julle dit is belangrik, guys, om respect te hê? Okay. Kom ons kyk gou-gou. As jylle na Halli se klere kyk, sy is oud, hy sien so 'n vlekkie, 'n sticker opgehaald en ons afgetrek het. So hopelik as jylle vir Halli weer sien volgende jaar, het hy nuwe klere, nee Halli? En as vir jou nuwe klere het volgende jaar. Kyk gou bietjie, is Halli se hempie skoon? Ja! Is Halli se broek skoon, guys? Ja! Halli, lig gou 'n bietjie op my voet van jou. Is sy skoene skoon, guys? Ja! Ek dink jy is in die moeilikheid by Halli. Kan ons aanvang? Kan nie Halli. Halli sê gou my tetanus geborsel volg. Kan ek ry, Halli? Kan ek ry? Dis awesome, lyk lekker wind julle. En ore gewas Halli, ore skoon. Ore en die oogies. Oogies ook skoon. En sê vir my, het jy bietjie spray aangesit? Is daar spray? Kan ek ry? Kan ek ry? Ooh, guys, Halli lyk baie lekker. Okay, Halli, kom ons kyk gou-gou hoe lyk ek. Lyk sexy. Is my hemp skoon? Ja. En my broek? Ja. En my shoes? Ja. En mooi, skoon, want ek voel mooi skoon. Ja. Ek respect vir myself. Ja. Het Halli respect vir homself. Ja. Al kom ons uit so'n klein huisie uit en Halli hou gevas, al kom ons uit. Het ons respect? Ja. Al kom ons uit so'n klein huisie uit en al kom ons uit so'n het ek respect? Ja. Al het respect. So heel eerste, ek het respect vir myself. Gee gou vir jouself 'n drukkie. Ek het respect vir my. Ja. Altyd, guys. Altyd respect vir my.